Goeiemôre vriende en baie welkom by ons reeks en ons oordenkings uit 1 Timoteus uit. Volgende gaan ons verder en ons is by 1 Timoteus 4 vers 6. As jy hierdie dinge aan die broers voorhou, sal jy goeie dienaar van Christus Jesus wees, wat jouself voed met die woorde van die geloof en die goeie leer waarvan jy aanhanger geword. Vriende, daar is een sê ding onder die eetkundiges, jy is wat jy eet. Baie mense wat ernstig oefen ook, sal vir jy sê, dit help nie, jy oefen jou dood, maar jy kyk nie na wat jy eet nie, jy moet gezonde goed inkry, jy moet genoeg vrugte inkry, genoeg groente, genoeg vleis, genoeg proteïene, genoeg vitamines, jy is wat jy eet. Nou in die geloof werk het ook so. Daarom sê hy, voed jouself met die woorde van die geloof. Met watter woorde voed jy jouself? Is die woorde waarmee jy voed, woorde van negativiteit, woorde van twyfel, woorde van afbreek, of voed jy jou met woorde van geloof? En hy praat van die goeie leer, so die waarheid rondom Jesus Christus, dat hy jou vrygemaak het, dat hy jou gered het. Is dit die woorde waarmee jy elke dag jou gees voed? Dalk moet ons vra, is dit nie hoekom ons geestelike lewe en so lyk nie? Omdat ons hulle nie met die regte woorde voed nie. Kom ons bid saam. U bly getrou teenoor die getroue, opreg teenoor die opregte, maar u verwerp die huigelaar, u red die verdruktes, u verneder die trotses. U Here, laat my lamp helder skyn. U my God gee lig as dit donker is om my. Met u hulp loop ek 'n oormagstorm. Met u by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. Elkeen wat by u skuiling soek, beskerm u. Waarlik, wie anders as u, die Here, is God? Ja, wie anders as ons God is 'n rots? God, u omgord my met krag. U maak my pad voorspoedig. U maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat u my stewig staan. Al my hulp, al my vreugde, dit kom van u af. Amen. Vriende, mooi dag vir u. Totsiens.